Hallo, ek is Alta. Nel. Ons bly op 'n klein hoewe in Vredenburg. In 'n area, Trekoskraal, wonderlike plek met die mooiste natuur. Ons het 30 jaar terug hier kom woon. Ons het begin met 'n koei en hoenders. Ons gaan selfversorgend wees en het 'n bietjie in 'n kaasmakery en 'n kaasbesigheidjie begin. Ons het die padstal so 8 jaar terug oorgeneem. Ons maak ons eie konfyte. Alles is omtrent vervaardig deur die padstal self. Intussen het Camino oor ons lewe gekom. Dis 'n wonderlike ding vir my. Ek geniet die mense. Ek geniet daarvan dit om hulle te onthaal. Kaasborde te maak en dit te vertel van ons lewe, die kaasbord, ag, die kaasmakery. En intussen het ek besluit om kursusse aan te bied vir die communities, die van hulle wat sal belangstel. Ek het nooit van tevore dit regtig gedoen nie, maar hierdie is nou die tyd in my lewe wat ek genoeg kennis het om oor te dra. En ja, dis my storie.